Natasha Simon, die premier gesondheidstoezighouer van Lüderitz. Die ministerie van Gesondheid en Maatskaplike Dienste voer 'n HIV, wat is menslike papillomavirus, inentingsveldtog uit vanaf 4 Augustus 2025 tot die 15 Augustus 2025. Die veldtog is gemik op meisies tussen die ouderdom van 9 tot 14 jaar. Die HIV-inentstog is veilig en doeltreffende manier om servikale kanker en ander HPV-verwante siektes later in die lewe te voorkom. Dit is die doeltreffendste wanneer dit toegedien word voordat blootstelling aan die virus plaasvind. Inenting sal ook as deel van die routine immuniseringsprogram by gesondheidsfasiliteite landwyd beskikbaar wees. Voogte word aangemoedig om hierdie veldtog te ondersteun deur seker te maak dat hulle dogters die entstof ontvang. Saam kan ons die gesondheid en toekoms van ons jong generasie beskerm.